Hallo julle. Ja, hoe lekker is dit om, hoe laat is dit? O, is nou 4:05 in die middag, net te kan rustig sit op jou stoep en dit is so mooi dag en dit is so rustig. Maar ek besef toe ietsie en ek besef dat die rede hoekom dit my 'n jaar lank gevat het om te begin met die Legacy Builder program is want ek was bang. Ek was so bang. Ek was bang om content te create. Ek was bang oor, gaan dit regtig werk? Ek was bang oor, noem dit, ek was bang. En ek dink nou terug en ek dink, weet jy, ek was so silly. Ek het eintlik so min van myself gedink dat ek het nie besef hoe groot kan ek groei nie en wat ek kan alles behaal nie. En julle, ek leer elke dag iets nuuts. Dit is absoluut amazing om 'n step-by-step program wat werk te hê. En dit is letterlik op my vingertips en al wat ek nodig het om te doen is om dit te doen. En ek en Gerard gaan deur die content en ons leer en ons het vanaand weer, ek dink is vanaand, weer 'n training session en die community, almal is daar, almal help jou, almal stel belang en dit is amazing. Dit is hoe ons regte egte Suid-Afrikaners mos is. Jy weet, jy kan uitreik na enige iemand toe en dan 'n Suid-Afrikaner is altyd bereid om te help. En dis net so amazing en ek love dit en ek love hoeveel baie mense ek ontmoet en julle, dis great. Ek weet nie wat om anders te sê as hoe dit jou binne laat voel nie. Want ek sê nou vir julle, ek het so min van myself gedink. Dis eintlik nie eers snaaks nie. En van waar ek was tot waar ek nou is, is dag en nag verskil. As jy moeg is vir daai donker gat waarin jy is, DM info en ek help jou om te begin. Ek hoop julle het 'n lekker dag. Bye.